Goeiemôre aan elkeen wat luister. So breek die tweede maandag aan van die inperkingstyd. En ons vertroue is werklik dat volgende maandag die laaste maandag sal wees. Maar hierdie maandag, hierdie nuwe werksweek, as ons so daarna wil kyk, is 'n baie besondere week. Dis 'n week waarin daar baie hoop in ons harte kan wees, verwagting. Want onthou, Vrydag is Goeie Vrydag. Vrydag is Paasvrydag. Eerskomende Sondag is die Here toe om te kom, is Opstanding Sondag. Ons gaan Paasfees vier, ten spyte van wat in die wêreld gebeur. Die gelowiges gaan Paasfees vier. En ek wil die sommer nou al aanmoedig, om ook te oorweeg, om ook eerskomende Vrydag, wanneer ons diens sit aan die einde van die diens, weer saam nagmaal te vier. Dit sal wonderlik wees. Dit was mos die dag waarop hy gekruisig was. Wat egter ook al gebeur in die volgende week of twee, as gelowiges besef ons nou meer as ooit, ons het net een bron van hoop, verwagting en voorsiening. Paasfees, praat juist daarvan. Dis wat in ons harte leef. Daarom moet ons hierdie week met 'n besondere verwagting ingaan. Sommer so 'n voorbereiding wat ons reeds in ons harte moet doen. Elke dag lees weer die Paasgebeure. Dink 'n bietjie daaroor na en loof die Here weer daarvoor saam. Ons is nog in 'n moeilike tyd. En Paulus skryf ook in sy tweede brief aan die gemeente in Korinthe, daar by hoofstuk 4, so tussen vers 7 en 9, op elke manier word ons onder druk geplaas, maar ons is nie verpletter nie. Ons is verward, met ander woorde onseker, maar nie wanhopig nie. Ons word vervolg, maar ons is nie in die steek gelaat nie. Waarom kan hy dit sê? Want die Here is altyd met ons. Onthou die Saterdagoggend se stukkie van Prof Theo. Die Here is die God wat ons altyd hoor. Hy is die God wat ons altyd sien. En hy is die God wat vir ons voorsien. Paulus sê ons is platgeslaan, maar nie vernietig nie. Dit is duidelik dat Paulus en medegelowiges in sy tyd in veel erger omstandighede as ons aan die Here moes vashou. Gaan lees gerus weer in 2 Korintiërs 11 en sien wat hulle alles moes deurleef en tog volhard het tot die einde toe. Dan skryf hy in 2 Korintiërs 4 vers 17, want ons ligte verdrukking wat net vir 'n oomblik is, bewerk vir ons 'n alles oortreffende ewige gewig van heerlikheid. Dis 'n nuwe week. Omdat hierdie tyd vir ons almal totaal onbekend is, hierdie pad wat ons nou almal saam loop, kom ek agter dat meer mense nou simptome van angs en ja selfs vrees begin ervaar. U weet, sê nou maar, en ai, al die valse inligting, en mense kan maar net nie die versoeking weerstaan om daarna te kyk en te luister nie. Onthou tog net, nie elke berig wat op YouTube geplaas word, al lyk dit so mooi en reg, is eg nie. Die meeste daarvan is fake news. Juist daarop gemik om vrees in harte te saai. En die mense vyand gebruik dit om ons tot onrus te stem en ons senuweeagtig en angstig te maak. Moenie alles wat vir jou gevoer word vir soetkoek opeet nie. Dit is juist nou dat ons diep in ons gees moet indelf in hierdie tweede week en put uit dit wat die Here oor soveel jare, maar in die besonder in die laaste jaar met ons gespreek het. Daarom, vir die van u wat sou wil belangstel, plaas ons vandag die links waar u die laaste jaar se boodskappe en woordskole van my en Prof Theo kan opkyk en na luister. Dalk wil jy ergens een weer hoor en jouself voed met die woord van die Here. Die boodskappe wat die Here vir ons gegee het in Herlewingssentrum, dit waaroor hy met ons in die laaste jaar gepraat het, of dalk net in die laaste paar maande gepraat het, voed jouself daarmee, want dis tog wat die Here vir ons hier sê, vir ons as gemeente. En onthou Jesus se woorde, 'n mens sal nie van brood alleen leef nie, maar van elke woord wat uit die mond van God gaan. Hierdie is my en Prof se opregte poging om u as gemeente en al ons luisteraars so doeltreffend as moontlik in hierdie tyd te bedien, terwyl almal nou blootstelling het aan duisende predikers en ander se ongetoetste plasings.
My aanmoediging vir u aan die begin van hierdie week is as volg. Beplan jou week van vandag tot donderdag. Werk vir jou program uit wat jou deur jou dag sal neem. Dan kom Vrydag, Paasvrydag. En dit gaan ons aan die Here wy. En ek is seker daar gaan mooi paasprogramme wees ook op TV, maar ons het natuurlijk ook ons Paasvrydag diens 8:30 die ochtend en ons sien uit om dit met u te deel. Dan ervaar die naweek as 'n tyd van rus in die Here met daar die hele gedagte in jou dis Paasfees. En Sondag het ons opstanding Sondag, wanneer ons weer saam om die woord gaan kom, weer saam die Here gaan loof, 8:30 daardie ochtend. Moet verder nooit vergeet in hierdie week, hoe kostbaar jy vir die Here is nie. Luister vanoggend na hierdie lied van Dani Botha en Clemens Mans wat ons vir die gaan plaas. Dit sal jou weer onder die indruk bring van hoe lief die Here ons werklik het en hoeveel jy regtig werd is. Dan wil ons ook spesiaal aan almal wat werk hierdie week. In die polisie mag, die hospitale, die verkeersmense, die weermag, die hulporganisasies, die regering wat besluite moet neem, ons waardering uitspreek, terwyl ons by die huis kan bly en tot 'n groot mate beskerming geniet, word hulle blootgestel. Ons bid vir julle en julle families. Die Here sal ook sy hand oor julle hou. Ek bid nou graag saam met u. Here, ons vat hierdie nuwe werksweek in u naam aan. Ons gaan hierdie week so produktief as moontlik beplan om mekaar te ondersteun en dankbaar te wees vir wat ons het, terwyl baie ander in baie moeiliker omstandighede is. En dankie dat ons met verwagting kan begin uitsien na Goeie Vrydag en na Paasondag. Help ons Here om hierdie week kerk te wees. Al sou ons net iemand nooi om Vrydag saam met ons te luister en in te skakel op ons diens. Hulle wat dit so nodig het. Ons bid Here, U hand van genesing, bewaring en beskerming oor ons almal in die komende week. Dit alles bid ons in Jesus se mooi naam, die naam bo alle name, wat ons so lief het. Amen.